Hierdie wille dagga het die mooiste, wonderlikste blommetjie. En afgesien daarvan dat hy medisyne is, kan mens hom ook in jou tuin plant in vir die suikerbekkies wat so lekker van sy stropies kan neem. Maar die een wat ons in die tuin kry, is net die gewone wille dagga. Jy sal sien, hy het sulke oranje blommetjies wat so in 'n ronde kroontjie groei. Nou hierdie een is die wille dagga. Jy kan sien, hy het klein blaartjies. Die een van die wille dagga wat jy in die tuin kry, se blare is groter. En as ons nou kan sê dat kankerbossie die koning van die kruie is, kan ons sê ons wille dagga is die hertog van kruie. Hierdie wille dagga saam met dasbos. Eerstens is nie net goed vir niergesondheid nie. Hy werk op ons skildklier. Hy help ons as ons nie geslaap kry in die nag nie. So hy's 'n wonderlike een as jy meer energie soek. As jy sien hoe trek jou liggaam skeef onder die stres, is dasbos en klipkruie die kruie wat jy soek. Nou van hulle gaan ek vat. Ek gaan nou die twee takkies. Nee, wag, ek gaan drie vat. Ek gaan hierdie drie takkies van die wille dagga vat en dan so 'n teelepeltjie dasbos wat ek in 'n glashouer gaan sit, liter kookwater opgooi en dan drink ek so 'n halwe koppie 3 keer 'n dag.